Ek en die Agrimag span kuier hier so by Piet. Natuurlik, Moby Lodge is hierso en julle, dit is so besig. Dit is dag 3 van Nampo Botawil. Piet, baie dankie dat julle vir ons tyd gemaak het. Ja. Julle stalletjie is vreeslik besig en ons weet hoekom. Julle het al drie van julle luukse karavaanreeks hierso gebring. Meneer, gesels net bietjie met my oor wat hierso te sien is, wat anderster is. Die Quattro is hierdie jaar nie, né? Dankie Willem. Nee, dis 'n voorreg vir ons elke jaar hier by Nampo. Ek sal sê is een van die jaar se hoogtepunte. Wat skoue aanbetref, die mense, die atmosfeer, dis feestelik. Ja, absoluut. En dit is net 'n absolute voorreg vir ons om hier te wees. Ja, en so hierdie jaar, vroeër hierdie jaar is die Quattro bekend gestel. En ons gaan natuurlik 'n bietjie oor hom gesels vandag. Ons het ook die Continental wat almal al ken van die Moby Lodge. En ek sien hy's in 'n ander kleur. Dis reg, ons het hom in die boskleur, ons noem hom die Kalahari. Okay. Wys nie vuil nie, pas by die cruiser. Pas by die cruiser. So man is gelukkig en die vrou is gelukkig, want sy slaap ook dan lekker. Ja, is baie gewild en ons kan natuurlik die Quattro ook in die Kalahari doen. Maar ja, terug by die Quattro. Dit is die toppunt van gerief in jou avontuur. Jy weet, daai wat almal droom. Ja. Jy gaan doen dit in styl. In styl. Lieks gaan jy op wiele. Ja, absoluut. So ons het 'n koninggrootte bed in die Quattro gesit. Eilandbed, so hy het nog steeds gange aan albei kante, breër gange as die Continental. Koninggrootte bed en dan natuurlik is die Quattro ons vierslaper. So jy het ook 'n dubbelbed. So jy het die koninggrootte bed plus 'n dubbelbed, so vierslaper. En dan het kenmerke wat uitstaan absoluut op die Quattro is 'n elektriese uitskuifkamer. So wanneer jy by jou van 'n knoppie, druk 'n knoppie, die kamer skuif uit, druk die ander knoppie en jou awning skuif uit en jou kamp is reg. So okay. Ja, dit wat die Quattro baie spesiaal en baie regtig 'n kenmerk van die Quattro is. En natuurlik ook dan sy 6 sitplek. So hy het 'n 6 sitplek sitkamer, baie gerieflik, baie luks. Jy het daai pragtige uitsig van jou sitkamer af, wat jy nou oor daai gadagadi pan gaan kyk. Yes, ek kry sommer hoendervleis. Jy vat my nou soontoe. Wat nogal vir my kenmerkend was en anderster is natuurlik van die ander is die stort. Ja, absoluut. So, ja, jy sal dadelik sien as jy in die badkamer instap, hy het nou 'n toestort. So is 'n instapstort wat toemaak. Okay. Ons Continental is 'n oop stort. En by die Quattro het ons natuurlik nou 'n stort waar jy instap en toemaak, wat baie gerieflik is. Ja. Dubbelas, né? Dis die dubbelas, ja. Okay. En dan ons het natuurlik ook by Moby Lodge reeks het ons die XL. So die XL is ons karavaan wat klein sleep, groot opslaan. Ons het hom natuurlik ook hier kom uitstal en dis vir die ouens wat weer wil kleiner sleep agter sy voertuig. Quattro, ideaal vir jou absolute avontuur vir 4 mense in die bos, Gemak. Maar ook seekamp. Wanneer jy langs die kus is en jy wil lank staan, dan het jy 'n crank awning wat jy kan gebruik in die bos en jy het natuurlik jou vol tent awning wat jy gebruik by die kus, weg van die wind af en jy vorm net hierdie lekker leefarea voor jou karavaan. Vir die Nampo-gangers wat gelukkig is om hierdie jaar by Nampo te wees, julle moet kom draai. Absoluut. Piet, kom maak 'n draai, kom ja. Beleef dit, kom ervaar wanneer jy in 'n karavaan, wanneer jy in 'n Moby Lodge karavaan instap, dan besef jy die oopte, die uitsig, die Continental se vensters, die panoramiese uitsigte is net absoluut iets van wat ons nie in die bos buitewêreld, die buitewêreld. Piet, baie dankie vir jou tyd, ek waardeer dit. Ek nooi vir julle uit. Staanplaasnommer. Ek ken hom nie. Dis reg. Nee. Wel, ons gaan die staanplaasnommer nou vir julle uitvind. Ons gaan dalk daarso sit. Sit dit daaronder. Okay, ons gaan weet wat dit is. Piet, baie dankie vir jou tyd en die sterkte vir die skou, maar baie dankie, Willem. Ek het die volle 5 minute van jou gehad, want as ek so kyk, gaan jy besig wees vir die volgende paar dae. Baie dankie. Ons waardeer vir jou tyd.